ons is nou by terug by die geen geestelike krag sonder die wysheid nie, lesing 30 op die 22ste Augustus 2022. En ons is in die nuwe Bybel, die derde boek, die bekragtiging, gedikteer aan Annelies Roots. En ons is nou hoofstuk 3 van deel 2, naamlik Vorms. En ons gaan aan waar ons Vrydag opgehou het. Lyne is dus die begin van vorms en daar is reeds uitgelig dat het net aan dinge kan behoor wat tot my moet terugkeer. Die diensbaarheid is dus ook uitgelig om die vorm te help om tot my terug te keer. Nou wil ek aanraak dat volume dus net bepaal kan word wanneer vorms aanwezig is. In die ewige is bestaan nie gekoppel aan tyd of volume nie. Ruimte, volume is dieselfde woord. Dis die bestaan waarheen ons gaan en dan is daar glad nie sulke goed nie. Tyd is net beperk vir hierdie 6000 jaar skepping van Vader. Wel, waarna ons nou is en het sal nog vir 7000 jaar, vir nog 1000 jaar aangaan en daarna herhaal dit. Want hierdie skepping is noodzakelik om al die siele deur hierdie skool te kry. Hierdie aardse skool om eendag in die ewige lewe kinders van Vader te word. Jy kan nie 'n kind word in die hemele as jy nie die aardse pad geloop het nie. Dis maar nou net die wet wat so werk. Al het jy nou op 'n ander planeet jou lewe gelei en alle planete is bewoonbaar, mense moet tog asseblief dit nie betwyfel nie. Ons is nie die center van die universe nie. Ons is die center van die skool vir kinders, ja, dit is ons. Maar as planete wat miljoene kere groter as ons is, die son is 1 miljoen keer groter as ons. Ek dink die planeet Jupiter is 1000 keer groter as ons. Pa Vader skep nie nietige, nuttelose skeppings nie. Hy het nie 'n klomp balle in die lug gesit, sodat ons die balle kan aanskou nie. Ons kan omtrent nie eens sien, jy moet 'n teleskoop hê om die ding behoorlik te kan sien. Daai skeppings is daar om sekere werk vir hom te verrig. En 'n mens kan eintlik die hele opsomming maak. Alle planete en sonne is opleidingsskole. Dit is opleiding vir mense wat daar bly voordat hulle gekies het om aarde toe te kom, want jy kan kies om aarde toe te kom. Dan is dit ook opleidingsskole vir mense wat nadat hulle op die aarde was, dit nie gemaak het nie. Die maan is so 'n plek. Bid dat jy nie op die maan beland as jy jou lewe hier vanaf oorgaan in die ewige nie. Dit is nie 'n lekker plek nie. Definitief nie vir die vrouens nie. Maar nou ja, dit is 'n boek op sy eie, die aarde en maan kan jy gaan lees wat gebeur op die goed. En die interessante is dat die werklike hemel is los van alle materie. Op al die planete is daar nog, kan ons maar sê, een fraksie van tyd. Op die son is daar nou nie tyd nie, want daar is altyd dag by die son. Maar hulle het 'n groot, massiewe wyser wat aandui, is 'n pendulum wat swaai, wat dan die tyd aandui, deurdat hulle iemand het, 'n engel wat daar is, wat die klok slaan, wat weet, wanneer is dit nou 24 uur verby gegaan, want daar is baie mense van verskillende planete wat op die son aankom. Daar is twee gordels wat vir ons aardse mense gemaak is, wat nie die hoogste vlak van liefde bereik het nie, maar wat nie boos was nie. En dis alles in lyn met die huis van my Vader het menige wonings. Ons sing dit in die oggend. So, lig jou geestesblik 'n bietjie hoër, en besef dat Vader niks nutteloos geskep het nie. Ek en jy kan baie nutteloose dinge skep. Ons kan dinge bou of maak wat ook in mekaar stort en wat nooit eers enige nut vir iemand het nie. Maar dis ons as mens, maar nie die Vader nie. My krag werk deur alles en dit is oneindig, maar het 'n doel in elke taak. Hier sê dit. Volume en verantwoordelikheid kan ook in een begrip gebring word. Hoe meer volume daar is, hoe swaarder is die verantwoordelikheid om diensbaarheid en bekering. Wees daarom lig in volume om maklik buigbaar en diensbaar te wees.
sodat bekering nie 'n swaar pad vir die siel inhou nie. Amen. Nou dadelik as ek dit lees, dan dink ek aan 'n ballon wat lig is en wat beweeglik is en plooibaar is. En dis hoe ons in die gees moet wees. Ons moet lig wees in die gees, maar dan moet ons die wind van die gees ook soek. Die regte wind. Ons moet ons nie laat rondwaai nie. Want jy as ballon het 'n wil. En jou wil bepaal watter rigting die wind jou waai. Die wind kan jou nie waai as jy nie wil nie. En daar is Vader se wind of gees, is dieselfde woord in Hebreëus. En daar is Satan se winde. En afhangend van watter wind jy gaan jouself insit, daar gaan jy uitkom. En dan die plooibaarheid, ons moet self buigbaar wees, sag wees. Dit is wat hy vir ons sê, ons moenie star en onbuigbaar wees nie. Want dan is jou hart ook so. En as die hart eers onbuigsaam en star geword het, dan jy niks met daai persoon kan jy mee doen nie. Want 'n starre hart is 'n verharde hart. En 'n verharde hart het geen genade. Kan nie genade betoon nie, kan nie genade sien nie. En liefde is dan ook uit die kwessie uit. Dit is maar wat ons onderskei. Hoe gaan al hierdie leermateriaal vir die kind aangebied word, aangesien dit op 'n baie hoë begripsvlak staan ten opsigte van die ontwikkelende siel? Ek sal hierdie hoofstuk gebruik om dit aan die kind te kan weergee. Ons lewe in 'n driedimensionele lewe. Alles het volume om ons. Maar daar is tweedimensionele dinge wat ons om in ons het, of elke dag saam met ons neem, maar wat ons nie altyd herken nie. Nou, 'n lijntjie is nie eintlik eendimensioneel nie, want hy is ook driedimensioneel. Want hy het 'n dikte en hy het 'n breedte. Daar is 'n stukkie grafiet op die papier, of 'n stukkie pen ink, en hy het 'n hoogte. Die voorstelling daarvan is natuurlik minder, is eendimensioneel, in die sin van as hy, oké, okay, kom ons kyk na tweedimensioneel. Jou skaduwee is tweedimensioneel. Hy het nie 'n dikte nie. Alles wat jy op 'n rekenaar, op 'n skerm sien, het ook of eendimensioneel, tweedimensioneel of driedimensioneel. Want op 'n skerm is daar nie 'n dikte nie. Dis eintlik maar 'n skaduwee wat voor jou is en sigbaar word. Maar die oomblik as jy dit op 'n ding print, druk, dan het jy dikte. Maar die voorstelling van 'n lyn is eendimensioneel en 'n lengte en 'n breedte is 'n voorstelling van tweedimensioneel. Lengte, breedte en hoogte is 'n voorstelling van driedimensioneel. En dit is die vorms wat ons aan 'n kind moet verduidelik sodat hy dit kan verstaan. Tydens die vierde lewensjaar met die bestudering van kleur kan daar aandag gegee word aan die nut van die kleur te same met volumes waarin dit voorkom. Hoe swaarder die kleure, so swaarder sal die volume van die geskape item wees. Tref daarom verwantskappe en ooreenkomste met waar kleure en grootte tuis hoor, sodat daar 'n ware begrip tussen grootte van kleur in die samelewing met die diensbaarheid van dieselfde kleur voorkom. Hier het die teenpool ingegryp en alle kleure se waarde vertroebel deur dit aan foutiewe dinge toe te skryf. Helder kleure is vir fyn versierings in die natuur gebruik en dowwe kleure vir die swaarder, groter volumes. In die hedendaagse bestaan word die helderste kleure vir verkeerde doeleindes aangewend. Daarom is die siele ydel en eie wys. Nederigheid is baie ver van die hedendaagse mens, omdat elke sintuiglike waarneming sonder hemelse ordes en waardes is. Ek wil hê dat die ware begrip van die vleeslike bestaan in alle vorms vir my kinders herstel moet word. Gebruik daarom die regte kleure vir metale, materiale in my kinders se klaskamers en omgewings. Ek sal dit met goeie geestelike gevolge vir die hele gemeenskap seën. Amen. Nou, hier dink ek dadelik aan die natuur en ons dink aan wild, byvoorbeeld die verskillende soorte wild wat jy kry. Dis altyd dowwe kleure. Daar is nie helder kleur
dier in die behalwe in die detail. Jy sal 'n voeltjie kry dan in sy detail is baie baie helder. Maar die algemene ding van die voeltjie is dalk val, maar die mannetjies gewoonlik het 'n baie sterk groen of rooi of blou tint in hom afhangende watter spesies dit is. Nou rooi was altyd vir die liefde en die sagter deel van rooi, die pink is eintlik 'n vermenging van rooi en wit. Is dan ook gebruik vir wysheid en liefde voortkomend uit die mens. Dit is die kleur wat dan uit jou sal straal. Maar nou het rooi het die sataniese hoofkleur geword. Dink maar net aan Rothschild, rode skilde, rooi skild. Dink maar aan die kommunistiese wapen. Dink maar aan hierdie klomp EF'ers wat hier rondloop. Hulle het ook allemaal rooi bereis, rooi overalls, rooi. Rooi word deesdae op die wêreldse met die sataniese verbind. Selfde met pers of purple, violet, die kleur vandag van die valse Christendom. Alle kerke vandag wat nou van pracht en praal is, gebruik die rooi, purper en koningsblou. Koningsblou is die kleur wat ons opdrag en gegee is om die boek van herinnering te plaas, want dit is beter as swart. Maar toch is die woord vol van koningsblou wat hulle moes gebruik het in die tabernakel. Het is baie belangrik dat ons na die kleren in die tabernakel kyk, want dit het baie met ons lewe vandag te doen. Nou ja, ek sê nie alle helder kleren en alle gebruike van helder kleren is nou in Satanse hande nie. Dit is hoe jy die goed moet beskou en ons moet ons kleren weer wys. As dit is toch 'n spreekwoord, jy wys jou kleren. En ons moet die regte kleren vir vader, van vader, al van kleins af in die kindertjies, moet ons dit indruk, ons moet dit vir hulle leer. Vat nou 'n blom, die hele plant is 'n sagte groen, skakering van groen, maar nie helder. Maar as jy nou net kyk na 'n roos of 'n angelier of enige, eintlik enige blom, die blom self is baie helder. Weereens, een perskeboom is so grysbruin, die skakering van groen, maar die blomme in die meeste gevalle van somervrugte is pink of wit. Dis sagte kleure. Maar dan kom die vrug en afhangende van wat se vrug is, is 'n helder, helder rooi en geel perske of 'n helder wit koper. Ek dink nou maar sommer aan vrugte wat hier by ons is. En 'n appel ook, hy het 'n helder kleur, hy staan sommer uit op die boom, jy sien hom dadelik. Maar om hom te vorm, is sagte kleure nodig. So dis die goed wat ons moet sien en vir hulle leer. In die vierde jaar al sy vader, tydens die vyfde jaar, het die kind met eksperimentering van spasies en vorms te doen gekry, deur met beelde van lewende dinge te begin speel. Nou, lewende dinge hier is diertjies, plantjies, enzovoorts wat hulle mee moet speel. Hierdie les moet vele kuierbesprekings gepaard met vele kuierbesprekings gepaard gaan om die kind 'n sin te gee in waar die lewende dinge hulle self bevind op aarde en waar hulle beskut sal word ten tye van rus, kleintjies versorg of gevare. So ons moet hierdie dinge vir die kinders leer dat kleur het te doen met die versorging of die beskutting, die wegkruip van diere. En dit is hoekom party diere wel die dowwe klere het, sodat hy gekamoufleer is in die natuur, en dat hy sy prooi kan bekruip, en die ander ene is sodat hy as prooi kan wegkruip. So al hierdie dinge moet vir die kinders vertel word, want dit is die skepping wat ons vir hulle moet leer. Dit sal baie uitlig oor die vlak van die siel in die lewende organisme. Met sorg vir elke plant of dier is van groot belang in die voortbestaan daarvan in 'n enkele lewe. Maar ek het ook 'n groter doel met noodlottige gebeure in vir elke lewende organisme, aangesien dit die vorderingstyd van die siele daarin versnel.
Moet dus nie treur oor die heengaan van 'n troeteldier of oor die heengaan van 'n plantjie waarvoor jy probeer sorg het nie. Dit het 'n positiewe sieleontwikkeling tot gevolg en jou sorg vir die plant of dier het daartoe bygedra. Die besluit om die lewe van iets te beëindig moet egter voor my gebring en uitgevoer word soos wat ek dit vra. Amen. Nou ja, hier is het baie belangrik dat ons vir die kinders leer dat die siele dele binne in die hondjie of die katjie wat dood gegaan het, het 'n hoër vlak ingegaan. En omdat jy vir hom lief was en sag met hom was en hom liefdevol behandel het, het die siele dele gedurende sy aardse lewe of haar aardse lewe het versag. En dit is wat ons vir die kinders moet leer, dat hulle die siele leer van kleins af begin verstaan. En daardie troeteldiere is al op so 'n hoë vlak, omdat hulle die magdiere word baie duidelik geonderskei in die skrif van die wilde diere, daar moes 7 pare magdiere op die skip gaan, op Noag se skip, se ark, en net 2, 'n mannetjie en 'n wyfie, van elke wilde dier, 1 paar, met 7 pare van die magdiere. Daar is verskeie redes daarvoor, maar het lyk vir my, hoe makker 'n dier is, hoe moeiliker is die voortplanting, of hoe makliker kan hulle verswakte voortplanting doen. As jy een hond by sy kleintjies laat kry, en weer eens kry hy by die kleintjies, hy dan weer die hond gedek, wat uit hom uit voortgekom het, dan in die makdiere gaan hulle baie gauw agteruit, maar in die wilde diere het jy nie daai probleem. Die troppe bokke loop in die veld, en die oupa kom by sy kleintjies, en hulle is sterk, en hulle het geen gebrek nie, want die swakkes word uitgevang. Dit is hoe die natuur werk met wilde diere, maar met makdiere werk het anderste. Ons probeer allemaal behou, die swakkes en die goeies. Baie mense verkies 'n swak dier, want het kom ooreen met sy siel, en hy wil hierdie diertjie toch te graag help. En dis goed, want dit gaan daaroor oor die siele dele wat in die swak diertjie is, word nou 'n kans gegeen om sterker na die volgende vlak toe te gaan. Maar ons mag nie diere doodmaak nie, ons moet dit eers voor hom lê. En dit is baie belangrik om die kinders nie op 'n jong ouderdom te laat blootstel aan om diere dood te maak nie. Baie keer moet 'n mens 'n dier doodmaak. As 'n dier onbeheers, byvoorbeeld op ons plaas, hoenders vang en doodmaak, dan het jy nie 'n keuse nie, want die hoenders bring vir ons eiers en is ook tot vleis. En dan moet die honde, of eerstens moet jy kyk dat jy hulle kan beperk, of die hoenders beperk. Maar dit is dinge wat 'n mens al vroeg vir kinders moet leer, maar moet nie vroeë tyd kinders by dood van diere betrokke maak nie. Ek is ongelukkig so, by ons op die plaas was dit reg op weg, en dood was maar die ding vir die dier wat nie sy kant wou bring nie. Ek onthou ons hond moes doodgemaak word, want hy het stoet, buurman se stoetskape, een nacht het hy saam met 'n ander optel hond, wat my pa opgetel het en gebring het, en gesê het ons moet na hom kyk. Toe het die hond slechte maniere, toe leer hy die ander hond, ons ou collie hond. En toe byt hulle 2 die skape dood, en toe moes hy geskiet word. En dit het 'n geweldige indruk op 'n kind se gemoed. Ek sê vir jou, al kry jy 'n ander hond, dit is maar nog steeds 'n baie groot story. As jy maar net gehoor het, die hond is weg, jy hoef nie te sê waar hy is nie, dan is dit beter. So wees baie versigtig wat dit aan betref. Want gaan aan in die 6de levensjaar van 'n kind, het alle vorms name in abstrakte vorm, maar werk ook met dimensie, sodat die kind kan leer hoe dinge in mekaar pas en waaruit dinge bestaan. Die volheid van die vormbegrip sal aan die kind die doel van vorms toon, sodat dit nie net meer lyne is nie, maar tasbare volume. Ooreenkomste met vorms en die dinge rondom hulle is so noodsaaklik, dat daar ook modelle van die omgewing gebou kan word, om die vorms te kategoriseer. Hierdie hele proses baat die siel, sodat dit my skepping volgordes kan leer begryp en naboots. Net soos wat ek skep en lewe gee, moet die kind leer om te skep
en my seun daarvoor of daaroor te vra. Amen. So skepping is baie baie belangrik vir die kind waar hy met goed moet speel wat skepend is. Nie goed wat 'n ander Chinees of 'n Indiër iewers in 'n fabriek vir 'n bakkeries vir die dag geskep het vir jou nie of net aan mekaar gesit het. Dit is nie voordelig vir die kind nie. Of nie so voordelig nie. Die 7de jaar is vir die kind 'n kragtige jaar in die stel van vrae en die bymekaar bring van spel en verantwoordelikheid. Daarom moet die kind die vorms nie meer as apart van sy bestaan beleef nie, maar deel van sy take en ontwikkeling. Vergelyk daarom die sweer van waterdruppels en eenheid. Net so is alles op die aarde deel van die aarde, solank dit op die aarde is. Dui nou aan dat dit soos 'n ei laag het, die liggaam ook laag het en dat die sigbare hier bly, maar die reuk van die ei wat die oë laat dra, styg op, gaan na 'n hoër bestemming, sodra die liggaam sterf en ek my krag daaruit onttrek. So kan na vele lewensmiddels gekyk word om die kind te toon wat aards en hemels is en hoe die vorm die hemelse help omvat om diens te doen op aarde. Self smaak speel hier 'n rol, want wanneer die voedsel reeds ingesluk is, sal die smaak daarvan nog in die mond agterbly. Dit is 'n teken van 'n hoër waarde of komplekse samestelling, meer as net 'n vorm met lyne. Dit dien as 'n doel, dit dien 'n doel in die gebruik daarvan. Amen. Mens dink nooit daaraan nie, dat die smaak van kos, wat materieel is, bly tog agter by jou. En dit is meer 'n eteriese ding. Die woord eteries beteken ligte, geestelike ding. En water wat dan ook in stoom verander, gaan weg, jy sien dit nie meer. Maar dit gaan ook in die eter in. Dit gaan in 'n hoër vorm in. En dit is wat ons vir die kinders moet leer, wanneer hulle met goedjies speel en wanneer hulle groente skil of voorberei vir die kos wat hulle gaan maak, moet die mense hulle wys op hierdie goed. En die laag van 'n ei is baie belangrik in die sin van ons is verskillende laag. Ons is liggaam, siel en gees. Dit moet al op 7-jarige ouderdom vir die kind geleer word. Want dan kan leens nie pos vat nie. Soos wanneer hy dan in die skool kom en hulle leer hom van ateïstiese beginsels en darwinisme, dat alles uit 'n oog van 'n vis uitgekom het en so het alles ontwikkel, dan sê hy nee, hy kan dit nie aanvaar nie, want hy het al reeds die basis. Hy het nie net die basis wat vir hom gesê het, daar is 'n God en hy skep nie. Hy het die skepping ervaar, hy het deelgeneem aan die skepping. Al is dit in 'n klein mate. Dit is baie, baie belangrik. Experimentering met stowwe. Voedsel en samenstellings kan vir die volgende paar jaar deel uitmaak van die leermateriaal, maar altyd met my as beginsel en die soeke na die siele se waarde daarin. Legkaarte soos julle dit ken, is nie van soveel nut in die siele ontwikkeling. Bou eenhede waar meer dimensie aan lewende dinge toegevoeg word, sal 'n groter nut hê vir die kind se begrip van skepings en ewigheidswaarde. Moenie oppervlakkige beelde gebruik in die opvoedingstaak nie, want dit vermors kosbare tyd om my te vind in elke dag. Nou ja, ons het op 'n stadium gesê dat legkaarte is baie goed vir die kind, maar daar is goed wat beter is vir die ouer kind, kind van 7 jaar. Ek het genoem dat legkaarte, omdat dit ook eintlik op 'n tweedimensionele vlak is, maar jy bou 'n driedimensionele prentjie, is dit vir die kind belangrik om kleure te onderskei. Erna sê vir my die naweek dat ons seun nou nog vir haar sê, ma, ek kan nog onthou dat ma gesê daar is ligte blou en donkerblou en groenblou skakerings toe ek saam met ma legkaarte gebou het. Hy is nou in die 30 en hy onthou dit nog. So dit het vasgesteek, maar daar is beter vir 'n groter kind moet ons dan nou meer na driedimensionele volume materiale toe gaan en hulle dan die verskille wys of die ooreenkomste afhangende wat gebeur. Gebruik materiale wat die kind se siel laat vrae stel
en nie net die brein vermoëns voed nie. Ek wil betrokke wees en die gesprekke lei. Wanneer die funksies van lewende dinge begryp word, kan die vorms oorgaan na mensgemaakte voorwerpe, sodat die mens se skepende vermoëns daarmee ondersoek kan word. Die mens se materiale is hoofsaaklik in staat tot hoekige ontwerpe en harde lyne. Sagtheid wat deur die mens se hand ontstaan, het nooit so 'n buigbare, diensbare vermoë om as nederig beskryf te kan word nie. Ek dink nou maar hier net aan 'n engine. Is maar baie hoekige ding wat gemaak word deur die mens. Die hardheid van die aarde is altyd te ken in 'n mens se skepende vermoë. Soek daarom saam met die kind die teksture in vorm, sodat my grootsheid daardeur erkenning kry. Amen. Hierdie voltooi die les oor vorms, want in die hemelse ryke het vorm nie so 'n groot doel soos op hierdie aarde nie. Hoekom nie? Vorms is dus 'n eindigende skepping, en dit wat daar binne is, moet ewig ontwikkel. Alle vorms, of dit grond is, rots is, of dit 'n plant is, of dit 'n dier is, afhangende van die hardheid van die voorwerp, bedoelende 'n ding wat hardheid en, kan ons maar sê, wreedheid, as ons na diere kyk. 'n Sieledeel wat in 'n lammetjie is, is al gereed om oor te gaan saam met al die ander sieledele wat gereed is om 'n menslike siel te vorm, waarin Vader dan die asem van die lewe blaas. Want elke siel bestaan uit alles wat in die skepping is. Maar die sieledele wat sag is, wat die mens se vorm en die mens se gemoed en die mens se persona gaan beïnvloed wanneer hy as mens oor die aarde moet gaan. Dit is baie sagter as byvoorbeeld 'n slang se sieledele of 'n hyena se sieledele, as ons nou net na soogdiere kyk. En dit moet ons vir die kinders vertel, dat 'n lammetjie en 'n haasie en 'n kuiken en al die goed wat hulle allemaal voor lief is, dat dit juist die sieledele daar binnenin is wat maak dat jy hom so lief het. Want dit is sagte sieledele. En jy kan daarmee speel. Jy kan tog nie, en daar is mense wat wel met die goed groot word, dan kan hulle met 'n leeu speel of met 'n luiperd of wat ook al. Maar sulke verskille moet uitgelig word. Ek sien my kinders, my kleinkinders is dinosaurus. Ek wil amper sê mal, hulle, dis dit heeltemal met hierdie Jurassic Park het hulle goed in kinders se gemoed geplaas. Dat daar wel dinosaurusse op aarde bestaan het, maar wat hulle in hierdie kinders se gemoed geplaas het, is hulle eie fiksasie van hulle eie denke, wat altyd verkeerd is. En dit wys jou net wat 'n geweldige invloed so iets op 'n kind op 'n jeugdige ouderdom het. So moet ons dit teestaan, die verkeerde, met die regte. Ons kan nie sê, nee, dit is nie so nie. Ek het 'n geweldige een probleem om met die dogtertjie te praat oor T-Rex, dis ons nou die groot een. Maar hy was 'n plantvreter. En nee, hy vreet mense. Want hulle het dit in Jurassic Park gesien. En hulle glo dit vas. So ek wil net 'n voorbeeld uitlig van iets wat vandag deur die Satan gepromoveer word. En daar's 'n rede is vir sy promovering van sy goed hoor. Wat ook al dit is, is dit afbrekend tot die siel gerig. Alles wat hy doen is afbrekend. Hy sê, my hemelse voeding en seën is vormloos vir die aarde en dis onsigbaar. Nee my kinders, dit is die volheid waarna julle verlang. Die inhoud, die voeding en die krag. Leer my kindertjies om te vra vir krag in elke taak en dag, en daaruit sal die vermoë spruit om met my skepende krag een te word. Amen. Dit is belangrik, as ouers hulle kinders skool toe stuur, moet daar 'n gebed sessie wees, al is dit net kort, en laat die kind bid, leer om te bid vir krag vir die dag, en dat hy beskerming sal kry, en dat hy geleer sal word vanuit die hemel.
Dit is die groot drie dinge wat ons moet vra. Natuurlik daarmee saam bedoel dit dat dit alles in liefde sal geskied. Maar dit is die krag om hierdie kind groot te maak binne die orde van die Vader. En so, en ek neem aan by die skool in die oggende, is daar 'n godsdienst sessie. Nie soos net by ons was, in ons tyd was dit maar net 'n formaliteit. Die hoof het die hele skool daar by mekaar gekry en jy het maar of geluister of jy het nie geluister. Maar jy het nie by die geestelike dinge ingeskakel nie, want hulle het dit nie vir jou reg aangebied nie. En dit is net so, mens wil die waarheid in sy volheid probeer kry so klein as moontlik. Want dan het jy, heg jy waarde daar. Ons gaan aan. O ja, ons het nou klaar gemaak, nee. Ja. Ons het klaar. Ek sal môre, ek dink is daar nog vorms, ek dink, nee, hy is klaar gemaak. Ons het vorms dan nou afgehandel. Mense, weet dit het nie baie te doen met die geestelike vir ons nie, maar net baie te doen met die geestelike vir jou kinders. En dit is uiters belangrik vir die toekoms. Baie dankie.